Goeiedag, dis Laurentia de Kok wat praat en ek lees vir julle of deel met julle eintlik 'n stuk oor how to step into freedom, hoe om in vryheid te leef. En daardeur gaan ek vir julle 'n klomp versies met julle deel. Die eerste wat ek wil lees is never be a prisoner of your past. It was just a lesson, not a lifetime sentence. So pas op om nie gevangene van jou verlede te bly nie. Jou verlede was lewenslesse. Jou verlede is nie lewenslange gevangenisstraf nie. So onthou jou mes raak 'n message en jou test raak 'n testimony. So jou lewenspad wat jy gestap het, is lesse wat jy geleer het wat jy met ander mense kan deel en waar ander mense uit jou pad wat jy gestap het kan leer. Want jy gaan lees in Jesaja 43 vers 18 waar die Here sê: "Vergeet van die goed wat in die verlede gebeur het. Jy staan op die punt van iets nuuts." Dit het reeds begin gebeur. So die Here wil vir jou 'n nuwe, hy beplan vir jou 'n nuwe pad, 'n nuwe toekoms, nuwe voorspoed. En dis asof jy moet versigtig wees om nie vasgevang te bly in jou verlede nie, want ons kan gaan lees in Crystal Andrews sê, "Feel the feelings, but don't become the emotion. Witness it, allow it, but release it." So voel wat jy voel, maar moenie jou gevoelens word nie. Erken dit. Met ander woorde, gee dit 'n naam. Ek is nou kwaad, ek is nou teleurgestel, ek is nou hartseer, maar moenie dit word nie. Laat jou gevoelens uit. Skryf 'n brief, praat met iemand, gee dit vir die Here, maar laat gaan jou gevoelens. Moenie vasgevang bly binne daai emosies wat jy het nie. Want baie keer kan mense in 'n tronk kom van emosies. Mense kan byvoorbeeld in 'n sosiale tronk vasgevang wees waar jy bang is vir wat mense van jou dink en te bekommerd is oor mense se opinie oor jou. Maar onthou, daar's altyd drie groepe mense wat in jou lewe gaan wees. Die wat nooit van jou gaan hou nie, want hulle hou nie van hulle self nie. Die wat van jou gaan hou as jy in hulle prentjie inpas. As jy nie doen wat hulle wil doen nie, dan hou hulle nie van jou nie. Dan kry jy 'n groep mense wat vir jou lief is, maak nie saak wat nie. Dan kry mens ook die intellektuele tronk waar jy dink ek is nie slim genoeg nie, ek is nie oulik genoeg nie, ek is nie mooi genoeg nie, waar jy altyd die kritiek van mense vat en nie God se opinie oor jou lewe vat nie. Dan kry mens ook mense wat in 'n geestelike tronk is waar hulle die leuns van Satan glo, met loop met skuldgevoelens. Onthou, skuldgevoelens kom nie van die Here af nie, en met 'n klomp leuns wat nie in die woord is nie, wat hulle miskien deur mense wat vir hulle geestelike leiers was, hulle verkeerd verstaan het of verkeerd geïnterpreteer het en met 'n magdom geestelike wroeginge sit. Onthou, daar's niks wat jy kan doen wat sal maak dat God vir jou meer of minder lief is nie. Hy's net vir jou lief. En dan kry jy mense wat in 'n emosionele tronk is, waar jy vasgevang is in die verlede, in die trauma van jou verlede en nog steeds daai leuns glo. Waar die Here wil hê jy moet nuut begin dink. Jy moet dink soos wat hy dink. Dan is daar mense wat ook vasgevang word deur omgewing, waar bang is vir goeders in die omgewing, bang is vir diere, bang is vir slange, spinnekoppe, huisbakke, allerlei fobies het. Waar die Here wil hê ons moet vrykom van daai dinge en loskom van sulke goeders en in vryheid kan leef. Partykeer is mense ook in 'n fisiese tronk vasgevang waar jy moet besef jy's nie alleen nie en die Here is elke tree van die pad saam met jou. Dan een van die maniere om dan nou uit hierdie tronk uit te kom is natuurlik vergifnis. Vergewe onmiddellik, want dit maak jou los van die emosionele tronk. Ek gaan dit in Engels ook sê: "Forgiving quickly release us from emotional prison." Nou kom ons gaan kyk na vergifnis. As jy gaan lees in Daniël 9 vers 9, "The Lord is merciful and forgiving." Die Here bewys vir ons barmhartigheid en hy vergewe jou. Al was jy partykeer opstandig teenoor hom, al was jy partykeer kwaad. Dit laat dink my aan 'n ou klein kindjie wat jy miskien moet oppas in die winter en daai kindjie wil swembad toe stap en hulle gaan swem en jy vat die kind weg. Daai kindjie gaan vir jou kwaad wees, maar jy gaan nie terug vir die kind kwaad wees nie, want jy verstaan goed wat daai kleintjie nie verstaan nie. En dis God die Vader se hart ook. Vader is nie vir jou kwaad as jy vir hom kwaad is nie, want hy het 'n groter prentjie en hy verstaan goed wat jy nie verstaan nie. Dan gaan lees ons verder ook in Efesiërs 1 vers 7. Deur sy geliefde seun is ons verlos, deurdat hy sy bloed vir ons gestort het.
So met ander woorde, in Christus is jy een nieuwe mens. Satan het nie hou vas op jou nie. As Vader naar jou kyk, dan kyk hy met die bril van Jesus naar jou. Hy vergeet die sondes wat jy gedoen het en hy kyk naar jou met een nieuwe mens, met een nieuwe identiteit in Christus. Ons oortredings is vergewe, omdat God die rijkdom van sy genade in oorvloed aan ons vir Jesus Christus gegee het. So jy word gekyk, die Vader kyk naar jou met die bril van Jesus. En dan sê die Here ook, wie se sondes jy ook al vergewe, God vergewe dit. As jy dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie. Dis Johannes 20 vers 23. So wat ons eigenlijk moet verstaan is, en die Here gaan leer dit vir ons, toe Jesus aan die kruis gehang het, toe sê hy, Vader, vergewe hulle, en die vergifnis wat jy in Hebreeus kan verstaan is ad infinitum, met ander woorde, vergewe, vergewe, vergewe. So die oomblik wat jy mense vergewe, dan laat jy hulle eintlik oor aan die Vader en die Heilige Gees. Onthou Johannes 14 en 16 sê, die Heilige Gees is ons terapeut. Dan begin die Heilige Gees met die mens werk en begin met een genesingspad. So die oomblik wat jy vergewe, dan is het asof jy die ketangs losmaak rondom die persoon en die Heilige Gees toelaat om met die persoon te gaan werk en die persoon te help om te word wat Jesus Christus droom vir die persoon om te wees. So om te vergewe is eindelijk om die persoon op die Vaderse skoot neer te sit, sodat die Here hulle kan genees. Want onthou, hurting people hurt. As mense seer het, dan maak hulle jou seer. So vergifnis is dan, as jy ander mense hulle oortredings vergewe, sal jou hemelse Vader jou ook vergewe. Dit sal julle gaan lees in Matteus 6 vers 14 tot 15. So vergifnis bring eindelijk genesing. En dan verder lees ons ook, en dit sal julle gaan lees in Jesaja 61 en Lukas 4 vers 18, daar is een korrelasie. Jesaja is het een profesie van wat Jesus gaan kom doen, en in Lukas 4 is wat Jesus dan kom doen het. En Jesus sê dan, en die gees van die Here is op my. So met ander woorde, Jesus het uit die hemel uit gekom, onder leiding van die Heilige Gees, en gedoen wat die Vader vir hom sê om te doen. En hy sê hierso, en die gees van die Here het op my gekom, omdat hy my aangestel het om die goeie nuus vir die armes aan te kondig. So Jesus het gekom om die wat gebroken van hart is, arm is in gees, wat nie verstaan hoe werk die woord van God nie, het Jesus gekom om vir ons openbarings te bring. En dan sê hy ook, nou sê hy, maak julle soos wat ek gemaak het, volg my voorbeeld, gaan en gaan bring die goeie nuus vir die mense wat arm is, met ander woorde, arm is in gees, arm is in siel en arm is in lichaam. So ons moet hulle geestelik bedien, ook in hulle siel, want hulle siel is dink, doen en voel, sodat ons hulle in hulle sielsmens bedien, maar ook in hulle lichaam bedien. Met ander woorde, die wat honger is en die wat swaar kry, wil die Here hê moet ons help. Hy het my gestuur om aan te kondig dat gevangenes vrygelaat sal word. Hierdie gevangenis is met ander woorde wat ek julle nou geleer het, is in elke aspek wat jy gevangen voel, wil die Here kom en jou kom vrymaak. Hy wil jou in leens kom en jou gedagtes kom skoonmaak. Hy wil jou sosiale leens kom skoonmaak, emosioneel, geestelik, fisies, omgewing, elke facet wil die Here jou kom vrymaak en losmaak van die leens wat die Vader vir jou kom gee. Onthou, skuldgevoelens kom ook byvoorbeeld nie van die Here af nie. Hy sê hy wil die blindes laat sien. Nou hierdie blindheid is fisiese blindheid, maar dit kan ook emosionele of geestelike blindheid wees. Want onthou, God is gees. So en hy wil hy ons met hom in gees en waarheid aanbid. So hy wil hy ons met hom sien in die gees. Met ander woorde, in die gees sien, sielkundig, dat het ons blind was vir situasies wat ons gebeur het, wat trauma met ons plaasgevind het en ons gevoel het, maar waar was die Here? Het ek in hierdie week bijvoorbeeld geleer, waar ek met iemand gewerk het met trauma, waar die Here vir ons kom wys het, hoe Jesus tussen die persoon en 'n slagoffer in beweeg het, en eindelijk die trauma op hom gevat het, alhoewel die persoon beleef het, dat hy dit self beleef het. So die Here kom en hy beweeg, deur sy gees, tussen jou en jou misdadiger in, of die persoon wat jou seer gemaak het, en hy vat die trauma op hom. So ons wil die trauma vir die Here gee. As jy gaan lees ook in 1 Petrus 2 vers 23 en 24, die 39 houwe wat Jesus gevat het, is die 39 hoofsiektes, wat al die ander siektes uitspreid. So Jesus het eindelijk een hou gevat,
vir elke fysische ziekte. So hy sê, Jesus het gekom dat blindes wat in die gees, siel of lichaam blind is, weer kan sien. Die wat onderdruk word, wil hy vry maak. So waar jy onderdrukking beleef het, die trauma wat in jou gebeur is, wil die Here kom en hy wil jou kom vry maak. Dat die tyd van die Here sy goedheid gekom het. God wil sy goedheid en sy guns vir jou gee. Psalm 23, verklaar dit oor jou, dat net goedheid en net guns jou sal volg, elke dag van jou leven. En dan het Jesus gekom om allemaal vry te koop. Julle kan dit gaan lees in Lukas 4 vers 18. Jesus came to set the captives free. Jesus het gekom om jou vry te maak, zodat jy vry kan leef. So in Engels sê hulle ook, the art of letting go set you free from the emotional prison. So die oomblik wat jy kan goed laat gaan, die oomblik wat jy mense kan vergewe, die oomblik wat jy die donker stories wat jy nie met iemand praat nie en na die lig bring, dan ervaar jy eintlik genesing. Want you will, Philip Arnold het gesê, you will never be free until you free yourself from the prison of your own false thoughts. Dit gebeur baie, dat een mens soveel negatieve gedagtes het en glo, dat jy so begin voel en so begin optree. Jy sal nooit vry wees, totdat jy jouself bevry van die tronk van jou eie valse gedagtes. Die Here wil jy ons moet vry wees. Dan gaan lees ons ook in Efesiërs 4 vers 23 en 24. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as 'n nuwe mens wat na die beeld van God geskaap is. Onthou Genesis 1 vers 26 en 27 waar die Here sê ek het jou gemaak na my beeld sodat jy kan heers. Heers oor jou denke. Laat die Heilige Gees toe om jou manier van dink te kom verander. En hoe weet ons dis die Heilige Gees? Jy sal God se gedagtes in jou gedagtes hoor en dit sal lynreg wees met die woord van God. Daarom sê hy lewe volgens die wil van God en wees heilig. Die oomblik wat jy Jesus aanneem as jou saligmaker en verlosser, dan sit jy jouself een kant vir God. En die oomblik wat jy jouself afsonder vir God, dan word jy heilig. So as God na jou kyk, dan sien hy jou volmaak. Hy sien jou as heilig en daarom hoef ons net te beweeg na die heiligheid en volmaaktheid. En dan lees ons ook in Johannes 8 vers 32, julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vry maak. Nou wie is hierdie waarheid? Die waarheid is die gordel om jou heupe, wat die woord van God is, en dit is Johannes 1 vers 1, en die woord was by God, die woord het mens geword, die woord het tussen ons kom bly, en die woord is gekruisig, die woord staan op, en hy sit nou in die regterhand van God. So wanneer ons die waarheid ken van Christus, en wat hy vir ons kom doen het, dan kom maak Jesus ons vry van ons verlede, vry van trauma, vry van goed, en ons bring Jesus in elke situasie in, en dan sal jy vrymaking en genesing beleef. En dan gaan lees ons ook in Psalm 68 vers 6, en die Vader, God die Vader, wat 'n Vader wees vir sy kinders. So jy kan nooit wees genoem word nie. Maak die saak wanneer in jou lewe jy dalk enige vorm van verwerping beleef het nie. In Christus kan jy nie verwerp word nie, want God die Vader sê, hy is die Vader van al sy kinders. So jy kan ook nie wees nie. Jy kan nie, as jy dalk in pleegsorg of aanneming groot geword het, sê dit niks nie, want jou identiteit is in Christus en God die Vader is jou Vader in Romeine 8. Die Gees van God wat binnen jou uit, roep uit Abba Vader. So God is jou Vader, jy kan nie een weeskind wees nie. En hy sê daarom, ek sal jou beskerm en ek sal reg oor jou laat geskiet. En as jy weduwee is, dan sê hy, ek vat jou, weeskind en weduwee vat ek, en ek sit jou in my heilige woning. Ons lees dit ook in die Engels, hy sê, God makes a home for the loneliness. He leads us out of prisoners into prosperity. Only the rebellious dwell in a parched land. So die Here sê, ek sal vir jou voorspoed gee, in Psalm 23, net goedheid en net guns sal jou volg al die dae van jou lewe, en jy sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae, want God die Vader is jou Vader, en Jesus het die prys vir jou kom betaal. Dan lees ons ook in Psalm 18 vers 2, die Here is jou rots,
Hij is jouw schuilplek. Hij is jouw redder. Hij sê, so kom blij bij mij, kom schuil bij mij. Hij is die persoon bij wie je schuiling moet zoeken. Hij is jouw schuld. Hij is jouw sterk verlooser. Hij is jouw veilige vesting. Ik lees het ook veel in Engels. The Lord is my rock and my fortress. Soos jouw beschermer. And my deliverer. Hij maakt jou vrij van jouw verleden. My God is my strength in whom I will trust. My buckler and the horn of my salvation and my high tower. So met andere woorden, die oomblik wat jij moedeloos of machteloos voel en je weet niet meer wat ek kan doen nie, dan sê die Here, kom naar mij toe. Kom naar mij toe, allemaal wat moeg en oorlaai is, en ik zal vir jou rust gee. Hy wil vir jou een skuilplek wees. Julle kan ook gaan lezen in Psalm 32 vers 7. Die Here sê, die verklaar die Psalm dichter, Hy is voor mij een skuilplek. Hy beskerm my teen aanvalle, Hy laat my oorwinningsliedere sing, en dit gebeur moest baie, as julle gaan kyk na al die mensen wat in die tronk was, en hoeveel van die manne wat in die tronk was, die oomblik as hulle die Here geloof en geprys het, al die apostels, dan het die Here omgekom, en die tronk deure vir hulle oopgemaak, so daar gebeur wonderwerke, vanuit die positie van lofprysing en aanbidding, so moet nie ophou om die Here te loof en te prys nie. Dan lees ik ook vele aanhaling van Stormy O'Martian, wat een boek geskryf het, Berouw, Vergifnis en Herstel, waar sy as kind geweldig getraumatiseerd is door haar ma. En sy skryf hierdie, God does not want you to get discouraged, but rather be a prisoner of hope, instead of being chained to sadness, fear, hopelessness or dread. Let hope in the Lord feed your faith. So wat my gebed vir jou is, is dat jy nooit hoop sal verloor nie, dat jou hoop binnen Christus sal wees. En dan leer ek ook veel verder, die volk wat in donkerte geleef het, het een groot licht gesien. Een groot licht gesien. En die licht het geskyn op die mense. So die oomblik wat jy dan met ander woorde, jouw trauma, jouw moeilijkheid waardoor jy gegaan het, die oomblik wat jy daai trauma vir God gee, dan kom hy en hy laat een lig op jou skyn en jy ervaar sy lig in jou leven. Die oomblik wat jy jou trauma waardoor jy gegaan het, dan met mense deel, met wie ook al, jy kan een brief vir die Here skryf, jy kan dit met iemand deel wat jy vertrouw, miskien een predikant, een pastoor, een berader, een sielkundige, maak jy saak wie nie. Maar as jy vir iemand kan vertel van jou verlede en jy deel die trauma met iemand, dan kom die Here en die lig wat hy bring, skyn lig op die situasie en jy kan goed vanuit 'n nuwe perspektief sien. En die oomblik wat jy goed uit 'n nuwe perspektief sien, dit bring dan vir jou genesing en bevryding. So ons lees dan in Jesaja 9 vers 2 en ons lees dat die volk wat in donker geleef het, het skielik 'n groot lig gesien. Oor die wat in donker land was, het 'n lig geskyn. So laat die lig kom op jou donker geskiedenis, op jou donker verlede, sodat God vir jou genesing kan bring. En dan sê hy in Matteus 25 vers 36, ek was in die tronk en jy het my besoek. So dit is dan nou wanneer jy self in 'n tronk is, dan sê die Here, hy sal kom en hy sal jou ook kom besoek. Dat daar in jou leven waar jy moeilike goed het, laat die Here toe om in te kom en vir jou genesing en vrymaking te bring, waar jy voel jy is in een of ander tronk, waar dinge vir jou te veel is. Want, en ek gaan dit dink aan die gevangenis, dit is ook in Hebreërs 13 vers 3, dink aan die gevangenis asof jy self ook gevangenis is, en aan die wat mishandel word, asof jy self ook mishandel word. Dis of die Here ook wil hê ons met mense werk, hulle hy ons met begrip hê vir daai mense, en ons moet saam met hulle die pad stap, en hulle help, en hulle uit daai tronke uitkry, daai emosionele tronke, omgevingstronke, sosiale, intellektuele tronke, geestelike tronke, die Here roep ons, om mense te help, om vry te kom, en dan lees ons ook verder, in Kolossense 1 vers 13, die Here het ons uit die mag van die duisternis weggeruk, en ons onder die heerskappy gestel, van sy seun, wat hy lief het. So met ander woorde, jou verlede is jou verlede, onthou jou mens raak een message, jou test raak een testimony, en in Christus is jy een nieuwe mens, die Heer Jesus het gekom en het jou uit die
donker verlede van jou, uit die duisternis van jou trauma, kom uitruk en jou onder die heerskappy kom gesit van die Seun. Met ander woorde, een nieuwe identiteit in Christus Jesus. En dan lees ek in Psalm 69 vers 33, die Here slaan ag op die armes, daai wat arm is nie fysies intwendig arm nie, emotioneel arm, geestelik arm ook. Hy vergeet nie sy mense wat in gevangenskap is nie. Die Here weet waar jy is, hy weet wat is jou omstandighede, en sy begeerte is om jou uit daai omstandighede te kom haal en vir jou een nieuwe hoop te gee, een nieuwe toekomst te gee. Ons lees ook in Psalm 34 vers 18, die Here is nabij die wat hartseer is, hy help hulle wat geestelik stikkend is. Die Engels sê dit vir my so mooi, the Lord is close to the broken hearted and saves those who are crushed in the spirit. Baie keer voel jy dat jy soos, you are crushed in the spirit, dat soveel slegte goed in jou leven gebeur, dat jy voel asof jy gecrushed is in jou spirit. En wat sê die Here hier? Hy is nabij jou, hy hou jou hand vast, jy is nie alleen nie, hy loop elke tree van die pad saam met jou. Jy kan dit ook gaan lees in Hebreërs 13 vers 5, en vir al in die Amplified geef my hom so duidelik, I will not, I will not, I will not leave you, nor forsake you, nor leave you behind. I will not, I will not. Die Here los jou nooit nie. Hy stap die pad saam met jou. Jy was nie alleen in jou trauma nie. Alhoewel, soos hulle sê, all you can see is your pain. You lose sight of me, but that doesn't mean that I wasn't there. God is saam met jou, elke tree van jou pad. Jy kan hom sien, jy kan hom ruik, jy kan hom voel, maar hy sal jou nie los nie. Hy sal jou nooit alleen los nie. En mense wat ook, wat ons by kan leer, wat ook in tronke was, bijvoorbeeld was Josef. En nadat Josef, Genesis 39 vers 42 tot 42, uit die tronk uit is hy verhoog. Simson is een voorbeeld, Hosea is een voorbeeld van iemand in die tronk was. Jy kan gaan lees in 2 Konings 17 vers 4, Daniel in die leeuwkuil, Daniel 6, Jeremia 39 vers 15, Jona 1 en 2 in die walvisse maag, Johannes wat onthoof is, Matthäus 14 vers 10, en Petrus en Paulus vir hulle geloof, Kolossense 4 vers 18, apostels vir hulle geloof, Handelinge 5 vers 22, en natuurlijk ook Jesus was ook in die tronk voor sy kruisiging. So tronkervarings is nie 'n vreemde ervaring in die Bybel nie, maar die Here sê in Romeine 5 vers 3 tot 5, ons verheug ons in swaar kry, want ons weet swaar kry, en dis wat die apostels vir ons kan verduidelik, kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en die egtheid van geloof kweek hoop, en onthou die hoop beskaam nie, die hoop is skaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy in ons gegee het. So moet nooit moed verloor nie, moet nooit hoop verloor nie, want daar is hoop in Christus. Ons gaan lees in Galasiërs 5 vers 1 ook. Christus het ons vry gemaak om waarlik vry te wees. So ek wil vir jou regtig bid dat jy dan in die vryheid sal leef van wat Christus reeds vir jou kom doen het. Onthou om te vergewe, onthou om te praat oor die goed wat vir jou moeilik is, bring Jesus in elke situasie in, en moenie hoop verloor nie, moenie hoop verloor nie, weet dat die Here by jou is, staan vas in hierdie vryheid, en moet jou nie weer onder slaverjuk inbring van leens van die verlede nie, moenie laat jou trauma jou vasbind in ketangs, en maak dat jy nie kan wees wat God droom om jou te wees nie. Want onthou, God has perfect timing, never early, never late. It takes a little patience and a whole lot of faith, but it's worth to wait on the Lord, om vir God te wag en God toe te laat, om jou te kom genees en jou te kom aanraak en jou te kom vrymaak van jou verlede. Dan lees jy ook in Matteus 25 vers 21, mooi so, jy is een goeie getrouwe slaaf, oor min was jy getrou, oor baie sal ek jou aanstel, vat hy bikkie bikkie, elke stukkie trauma wat jy het, vat hom na die Here toe, en die Here kom genees jou, en hy leer vir jou iets, en hy geef jou meer, hy leer vir jou meer, en jy loop die pad saam met hom, hy is nooit alleen nie, kom en deel in Godse vreugde,
Die oomblik wat jy die goed naar die Here toe bring, elke stukje van jou trauma, bikkie vir bikkie, gaan hy vir jou groot openbarings gee, en dan zal jij elke stukje trauma, elke stukje tronk waar jy is, gaan God jou vrij maken en jy gaan in Godse vreugde kan deel. So ek nooi jou, stap in die vrede en die vrijheid van wat Christus vir jou in die kruis kom doen het. Hy het gesê, tetelestai, die prijs is betaal, dit is volbring, jij is vergewe, loop in oorwinning in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Geseënde dag, tot ziens.